100.5 FM. Gesels vanoggend met Piet Streicher. Hy het 'n doktersgraad in ingenieurswese en hy's 'n vrywilliger by Panda. Hierdie man is gek oor statistieke. Hoorie, so vertel my nou eers, wie is Panda? Dit is 'n groep wat ontstaan het so in April laas jaar en die eerste lede het uit verskillende disciplines gekom. Aktuariërs, prokureurs, dokters, my agtergrond is ingenieurswese, want ons het gevoel hierdie probleem oorvleel baie areas van die samelewing en die regering het hoofsaaklik op daai stadium inligting gekry van epidemioloë. En ons het gevoel dit was 'n fout. Ons moet daai net weierspan en mense van 'n weier verskeidenheid dissiplines betrokke kry. Julle het ontstaan in Suid-Afrika, maar die netwerk is nie meer net Suid-Afrikaners nie. Dit is nou wêreldwyd. Ons het vrywilligers van elke kontinent in die wêreld. So ons het nou immunoloë, ons het selfs epidemioloë ook nou in ons groep. So die verskeidenheid van dissiplines wat ons nou verteenwoordig is nog baie wyer. So watter tipe data kan 'n mens kry op die Panda webtuiste? Ons het data van oor die hele wêreld en tipies kyk ons na gevalle, sterftes en dan hospitalisasies en dan kyk ons ook na wat is die effek van inperkings. En so dit is een van ons grootste bekommernisse aanvanklik dat mense die effek van inperkings heeltemal oorskat het. En dit het begin duidelik raak, veral met die lande waar hulle hoofsaaklik vrywillige gedragsveranderings gehad het, kon ons sien hulle is net so suksesvol. So ons het redelik vroeg al gewaarsku dat inperkings gaan baie meer skade veroorsaak as die voordele daarvan en dat jy meeste van die voordele kan kry op 'n vrywillige basis, vir alles jy fokus op mense wat die hoogste risiko het. Ouer mense, mense met ander siektes. Ons het ook statistieke oor Suid-Afrika spesifiek. En daar doen ons korttermyn voorspellings vir die groter provinsies. Want ons het 'n duidelike patroon agtergekom in die epidemie. Met elke golf is die hoofrede hoekom dinge afplat, is die virus op daardie stadium hardloop uit vatbare mense wat die infeksie kan opdoen. So aan die begin van die golf is daar baie mense wat vatbaar is vir daai spesifieke virus en dan op 'n stadium hardloop dit uit mense uit en dan gaan plat die golf af en hy verdwyn. Maar dan sien ons ook elke 6 maande is daar 'n nuwe golf. En die hoofrede daarvoor is dinge verander. Die virus verander tot 'n mate en die virus verander op so 'n manier dat hy meer suksesvol is om die infeksie oor te dra aan mense wat nog nie siek was nie. En dit het ons nou gesien met elke golf. Terwyl daar nog heelwat mense is wat nog nie die infeksie opgedoen het nie, gaan die virus verander om by daai mense uit te kom. So terme van hierdie korttermyn voorspellings wat julle dan ook doen gebaseer op die data, hoe lyk die voorspellings dan vir die res van die jaar? Ja, so Gauteng is al 7 weke gelede oor die piek en die golf is basies oor in Gauteng. Jy kan dit duidelik sien op die grafieke en ons sien dit in jou metros, jou groot stede, het jy baie duidelike golfpatroon. In die platteland is dit nie so duidelik nie en die rede daarvoor is verskillende kleiner dorpies kan piek op verskillende tye. So sien ons byvoorbeeld in die Noord-Kaap en die Vrystaat is dit op hoë vlakke en het dit op en af gegaan oor 'n geruime tyd. So ons kan daai patroon sien in kleiner provinsies, maar jou stede, dit basies die siekte gaan deur die hele metro en hy het 'n duidelike piek en hy gaan redelik vinnig af. Die Weskaap is oor 'n piek so 2 weke gelede en hy is nog op baie hoë vlakke en maar dit begin nou afkom. En dan die provinsies wat die laaste gaan piek is die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Mpumalanga is reeds verby die piek, maar dis nie so lank terug nie, so vlakke is nog redelik hoog daar. So waar kry julle oral julle data vandaan? Ons kry ons data van offisiële bronne van die regering. En ek dink tog die data in Suid-Afrika is van hoë kwaliteit.
En die patroon wat ons raak sien is baie interessant. In die begin van een golf begin gevalle bijvoorbeeld groei teen 10% per dag. Elke dag is dat 10% meer gevalle. Maar die groeikoers neem consequent af oor tyd. So, na paar dae is het 9% per dag, dan is het 8% per dag. En so, jy kan lang voor die piek al sien wanneer dit gaan piek. Want die piek is by die punt waar groei ophou, wanneer dit 0% groei per dag. En daarna is het negatieve groei. En dit versnel dan. Het neem dan af met 1% per dag, en dan na week met 2% per dag. So die verandering in groeikoers is baie consequent, en dis wat het moontlik maak om ons te voorspel tot 3 weke voor een piek, wanneer die piek gaan wees, en ook dan een goeie idee te gee wanneer die golf oor gaan wees. Nou, jy het ook gevra, maar wanneer gaan die volgende golf wees? Wel, die algemene verwagting is December, en dit is maar gebaseer op data van die verlede. So, ons sien die golwe is typisch so 6 maande uit mekaar uit. En nog een vraag wat mense vra is, maar hoe groot gaan die vierde golf wees? En dan neem ek nou die voorbeeld van Gauteng en die Ooskaap. In April het ons reeds geweet, en die officiële modelleerders in die land het reeds geweet, dat Gauteng gaan die grootste golf hê, en die Ooskaap gaan die kleinste golf hê. En die rede hoe hulle dit geweet het, is, hulle weet precies hoeveel, wat se persentasie in die bevolking die siekte opgetel het. So dat geweet in Gauteng is dit die laagste van die groot provinsies, en in die Ooskaap is dit die hoogste. En hulle was absoluut reg daarmee. Hulle was bietjie onkant gevang met die Delta variant, maar dit het tot gevolg gehad dat hulle voorspellings vir alle provinsies een klein bietjie hoër gemaak het. Maar die relatieve gevalle in die verskillende provinsies was dieselfde. Nou, Gauteng is nou op immuniteitsvlakke waar die Ooskaap was na die tweede golf. So, ons kan nou met redelike sekerheid sê dat Gauteng gaan dan 10-10-1 ook kleiner vierde golf, hè? En vir die Ooskaap sal het nog kleiner wees. En die enigste onsekerheid is maar tot wat mate die virus verander, maar wat ons wel sekerheid het, is mense wat herstel het een baie, baie kleiner kans om die virus op te tel. In die Weskaap is daar slechts 1,2% van gevalle is mense wat die siekte tweede keer opgedoen het. So dit is baie laag, en so dit gaan tot die einde kom. Dit is nou maar een van die dinge, maar ons weet dit kom tot die einde. As jy kyk na byvoorbeeld lande met vreselike streng inperkings versus lande wat miskien min of geen inperkings gebring het nie, hoe vergelyk hierdie golwe? Jy kan geen patroon sien nie, en die rede, ek dink die rede hoekom ons nie 'n patroon sien nie, is selfs die lande met min inperkings het nog steeds gedragsverandering. So die heel belangrikste ding wat jy moet doen is om seker te maak dat mense sodra hulle siek raak wegblij van ander mense. En in sommige woongebiede is dit baie moeilik om dit te doen. En dit is een van die hoofprobleme in Suid-Afrika gewees, in die townships. Dit is baie moeilik vir mense, selfs as hulle siek, om weg te blij van ander mense. So dit is, in 'n pandemie is dit die heel belangrikste boodskap. Volgens ons, draai jy net liggie symptome wys, dan moet jy wegbly van ander mense. En dan die tweede ding wat ons voel baie belangrik is dat veral jou ouer mense moet baie versigtig wees. Maar ons het nie 'n probleem daarmee dat jong mense 'n normale lewe lei nie. Ons voel tog dis belangrik dat kinders op skool sosiale verhoudings het. Die mens is 'n sosiale wese. Soos jy die sosiale aspek uit die lewe uitvat, dan is dit soos om 'n vis uit water te vat. So jy veroorsaak baie groot skade as jy mense sosiaal isoleer. Ons vind selfs in 'n tronk, jy weet, as jy 'n persoon in 'n tronk vat en jy sit hom alleen in 'n sel, hy sal eerder tussen ander kriminele wil wees en sosiaal met hulle verkeer as wat hy alleen in 'n sel wil wees. So daai sosiale isolasie is baie sleg vir mense, en ons kan sien dit verhoog depressie. So daarom het ons, voel ons baie sterk, jy moet fokus op die mense vir wie die
siekte een wesentlike risiko het, maar vir ander mense moet hulle soveel as moontlik 'n normale sosiale lewe kan lei, en dan net besef, watse plekke is plekke met hoë risiko? Nou die plekke met hoë risiko is plekke waar ventilasie baie swak is. So dit is plekke waar mense saamdrom binnenshuis, swak ventilasie, en baie keer as jy nou harde musiek het, dan forceer dit mense om naby aan mekaar te staan, en wanneer hulle gesels, dan skree hulle, moet hulle skree. So dit is 'n hoë risiko omgewing. So mense moet eerder bewus wees, waar is hoë risiko omgewings, en dan, soos ek sê, die risiko is 1000 maal verskillend tussen die jongste en die oudste, en die besluite wat hulle neem gaan verskil na aanleiding van hulle risiko. So, die groot nuus vandag is ook dat Pfizer is nou wettiglik en amptelik goedgekeur in Amerika vir jong mense van 16 jaar af op. In terme van inentings, wat is julle siening rondom dit en behoort ons kinders ook in te ent? Goed, ons beleid is dat die inentings heel eerste moet gaan na die mense wat 'n hoë risiko het. In meeste lande doen dit so, hulle begin by die oudste mense en dan beweeg hulle af daarmee. Nou, ek persoonlik het die inenting ontvang, ek is 51 jaar oud, ek het nou nie enige ander siektes nie, maar uit die aard van die saak, die siekte vir my is 'n baie hoër risiko as die inenting self. Maar ons moet toch onthou, hierdie inenting is nuwe tegnologie, en ons het beperkte tyd gehad om het te toets. So daar is lande wat die besluit geneem het, hulle gaan nie massa inentings doen onder gesonde jong mense nie. En Engeland is 'n voorbeeld. En ek dink tog dit is die regte besluit. Jy moet nie wag totdat jy sien daar's 'n probleem nie. Mens moet eerder versigtig wees. En jy kan versigtig wees met kinders. Die rede daarvoor is hulle risiko van die siekte is 1000 maal laer as die oudste mense. So Engeland se beleid is, wanneer dit kom by kinders, hulle sal slegs voorstel dat 'n kind ingeënt word as hy 'n hoë risiko het van die siekte. En 'n dokter sal dit vir jou kan sê. So ons aanbeveling vir mense is om eerder advies te kry by hulle dokters, maar jy kan nie almal oor dieselfde kam skeer nie, want die risiko van die siekte verskil wesentlik van die oudste tot die jongste. En selfs as ons kyk na jong mense, die verskil in risiko tussen 'n siek jong persoon, 'n persoon wat, kom ons sê, diabetes het of oorgewig is, verskil wesentlik van 'n gesonde tiener. Jy weet, ons praat van 1000 maal verskil. So ek dink dit sal roekeloos wees om alle kinders in te ent. Piet Stryker met wie ek gesels, ons gesels oor Panda, dit is Pandemics Data Analysis. Jy sal hulle kry op die internet by pandata.org. Wat wil julle graag hê moet mense kry as hulle die webtuiste besoek? Jy weet, ons volg nie net blindelings die aanvaarbare, die boodskap wat allemaal aanvaar nie. Ons voel toch, ons kyk krities na die data. Ons kyk krities na die beleidsvoorstelle wat gemaak word, en die rede hoekom ons voel dit belangrik is mense maak foute. En selfs die slimste mense kan foute maak, en selfs die beste universiteite kan foute maak. En daarom voel ons dis baie belangrik dat daar ook 'n stem is, 'n kritiese stem. En mense aanvaar, jy weet, wanneer dit kom by politiek, ja, kritiek is baie belangrik, maar snaaks genoeg, wanneer dit kom by die wetenskap, dan is daar baie druk dat daar geen kritiek moet wees nie. En dit is toch eintlik een van die sterkpunte van die wetenskap, dat wetenskap raak ontslaaf van foute. So wetenskap is per definisie krities. En ons probeer om daai kritiese stem te wees. Nou, ons maak ook foute. Mense moet besef, hulle kan nie alles glo wat ons sê nie, want ons
ons kan ook foute maak, maar daai kritiese aspek is baie belangrik. 105 FM.